Wanneer jy 'n vals verstaan het van wat jou vermoë is en what you are capable of doing, you will always have a substandard life. But when you understand the ability that God has in your life, you will taste true life. Dinge gebeur in jou lewe en jy het jou eie storie. Ek het een storie met jou gedeel vanaand van hierdie girl, die vrou nou, Elizabeth, wat ontvoer is en vir 9 maande deur absoluut terrible is. But you've got your own story. And tonight, you will finish with that story. Daar is 'n ability wat jy binne in jou het om goed te doen. Maar ek weet dat daar staf in jou hart wat jy nie weet wat om mee te doen nie. Ek weet daar's goed wat jy sit en sê, it's just too big. I do not know what to do with this. And I've got good news for you tonight. Ephesians 3 verse 20 says the following, and let's have a look at this. Ek lees van sommer die Passion Translation, en dit voel my net so passievol. Never doubt God's mighty power to work in you and accomplish all this. He will achieve infinitely more than your greatest request, your most unbelievable dream, and exceed your wildest imagination. He will outdo them all, for His miraculous power constantly energizes you. Dit wat jy vanaand nodig het om klaar te maak met dit wat jou storie is. You have got, ek wil amper al sê, weet as jy by 'n hotel is, dan gee hulle vir jou 'n key card, soos 'n kaartjie wat geaktiveer is, wat jou deur oopmaak, waar jy bly. You've got that key card in your hand tonight, that unlocks all that you need. Ek weet nie noodwendig wat jou storie is nie. Ek weet nie noodwendig wat jou seer is, of wat die challenge is wat jy in die gesig staar en wat jy voel, this is the mountain that I'm facing at the moment, and I do not know what to do with it. Ek weet nie wat daai is nie, but you do. En ek wil hê dat jy vanaand daai alles gaan uitgrou, uit die kas uit, onder die bed uit, in jou gedagtes, en gaan sê, tonight, I deal with this once and for all. God sien nie soos wat ons sien nie. Jy kyk na jou situasie en jy sien die onmoontlike, die terrible, die seer, die hoe dit vir hoe lank in jou lewe gaan bly. Maar wanneer God kyk na dit, then He sees the ability to release this miraculous power. As jy dink, jy sit vanaand hier en jy moet uit jou eie uit klaar maak met hierdie goed wat in jou lewe is, dan mis jy die punt. You have access to miraculous power and the ability through something that God gives you. Ek gebruik altyd hierdie voorbeeld van as ek vir jou sê, verf vir my hierdie bord hierso rooi. En al wat ek vir jou gee in jou hand om dit mee te doen is 'n emmertjie met blou verf. Gaan jy my opdrag kan uitvoer? Gaan jy daai bord rooi kan verf? Nee, jy gaan nie. Jy gaan sê, sorry Chanell, nice idea, maar ek kan dit nie vir jou doen nie. Maar as ek vir jou 'n emmertjie rooi verf in jou hand gee, en ek sê verf daai bord vir my rooi, gaan jy dit dan kan doen? Because you have what you need in your hand to do what is necessary. Vanaand kom God en hy sê, in jou hand, sit ek dit wat jy nodig het. Jy hoef nie eens in jouself uit te figure hoe om dit te doen nie. Want hy weet, jy kan nie. Hy weet dat jou ability is te min. But he know that in your hand, he can give you something that will enable you. Wil die groepeleiers vra om gou vir my jou victory key card vir jou uit te deel. En ek wil net terwyl ek praat met jy hom heel aan vir my in jou hand hou. So ja, ek gaan nou nie regtig vir jou die deur oopmaak na 'n fancy hotel toe nie. Wie weet? Wie weet? Maar ek wil hê dat wat hierdie vir my represent is 'n sleutel wat goed vanaand in jou lewe gaan oopsluit. Ek hoop jy het 'n lang harde kyk in die spieël gegee in die badkamer vandag
vir jouself. Want môre wanneer jy na jouself kyk, you are going to be totally different. Vanaand gaan 'n bietjie donker wees, jy gaan nie mooi kan sien nie. Jy gaan dink, is dit nou nie? Weer is iemand in die verte sien nie, wonder, ken jy nie? Maar môre wanneer jy kyk, gaan jy wees soos, who is this person? And that person is going to be the you on the other side of the door that this key unlocks. Okay. Matthew 19, verse 26. Matthew 19, verse 26. Kom ons lees hierdie vers. As jy net my daar sal opsit, asseblief, Chad. Next verse, Matthew 19, verse 26. I say, but what seems impossible to you is never impossible to God. But what seems impossible to you, en dis Jesus se woorde. Ons staf binne maar wat vir my relevant is vanaand is, Jesus, looking into their eyes, replied. Ek wil hê jy moet vanaand sien, hoe dat Jesus in jou oë kyk, en hy sê vir jou, wat onmoontlik lyk vir jou, it's not impossible to him. He can do that. Ek love hierdie laaste song wat ons gedoen het, Battle Belongs. Op die oomblik, it just resonates with my heart with where I'm at. When you look at the mountain, you see a mountain, but God sees a victory. When you look at your challenge, you see the hurt that you are at in the moment. When God looks at that, He sees your victory. God kyk anders na jou. Dit lyk dalk vir jou onmoontlik. Dit lyk vir jou soos, ek kan nie, ek het nie die ability om dit te laat, of dit te doen wat jy vanaand van my verwag nie, Chanell. Hoe moet ek dit doen? Hoe moet ek hierdie ding wat so swaar, so groot vir my is, sommer net so laat gaan? I know that it is impossible for you. Ek weet dit. Ek weet dat jy nie kan nie. Ek weet jy het nie die ability nie. And God empathizes with that. En daarom sê hy kyk in jou oë en hy sê, wat vir jou onmoontlik lyk, I can do it. Come on. Give it to me. Hy gee die sleutel in jou hand. In jou hand hou jy 'n klein papiertjie met 'n V vas that represents the key card of victory, wat 'n deur oopsluit vir jou en al wat jy hoef te doen is om dit te gebruik. So. Jy het nie nodig om te werk vir dit te imagine, dit te beplan, dit deur te werk. All that you need to do is you need to take it and you need to use it. Ek wil 'n vertelling met jou deel. Ek het nou nie die vers daar op nie, dis te baie, maar ek seker van jy ken dit. In Joshua 6 vers 1 tot 6 tot 10 daar rond, is hierdie die vertelling, true story testimony, van die Israeliete wat 'n belofte gekry het. They received the promise of the promised land, of freedom, of victory from slavery, of the life that God has destined for them. Nou, hulle sal deur 'n hele paar interessante dinge, hele paar jaar, klomp stories, wat hulle deur hierdie wildernis gaan, but they are holding on to this promise. En jy is dalk in daai seisoen op die oomblik in jou lewe. You are holding on to this promise for their life of victory and of freedom. En jy weet nie regtig hoe dit in jou lewe gaan wees, of hoe dit daar gaan kom, of hoe dit gaan happen nie, but you are holding on to it. En dan in Joshua 6 kom God en hy sê vir hulle, okay, hier is die strategie. Hulle kom nou by Jericho aan. Nou Jericho is die gate city, wat noem hulle dit? The gateway city to Canaan. So dis soos 'n deur. Dis soos as jy hier deur kan kom, dan kan jy in Canaan inkom. Maar Jericho se mense aan die binnekant was so vrek bang vir die Israeliete, dat hulle hierdie hengse muur het, wat hulle verduidelik daar, dit is impenetrable, nie die woord reg uitspreek, impenetrable, met ander woorde, ondeurdringbaar. So niemand kan daar deurkom nie, niemand kan inkom nie. So hulle voel redelik veilig, oukeierig hier binne. Because they misjudged their ability. And they totally underestimated God's ability. Maar okay, that's their bad. Die Israeliete het hierdie belofte, julle gaan Kanaan toe. Maar hulle kom voor hierdie ondeurdringbare, impenetrable wall. En dis dalk waar jy is vanaand. Daar's staf in jou lewe wat net vir jou lyk soos, I
cannot get through this. Ek battle nou al vir jare met hierdie idee van wie ek is, dat ek nou maar besluit het, maybe this is who I am. So let me just take it. Let me just be this version of me that was created for me, or that life happened and now this is who I am. En jy weet nie om deur daai ding te breek nie. En vir jou is dit verseker onmoontlik. Vir jou, as dit van jou afhang, gaan jy vir ewig aan die buitekant van hierdie muur staan en nou maar net kyk na Kanaan, kyk na die belofte en lang vir dit. En hierdie, ek hoop eendag is my lewe beter. Die Here gee vir hulle 'n strategie. Hy sê vir hulle, okay, vir 6 dae gaan jy rondom hierdie mure loop. Nou ek imagine, dit was nog 'n entjie. Verstaan? Dit moes 'n hele stad gewees daar binne. So ek imagine dat hulle nog 'n rukkie gevat. So vir 6 dae stap hulle om, en that is God empathizing with where you are. Because they were looking at these impenetrable walls. The same way you do. En hulle moes gedink het, gits, ek dink hier is die woorde wat hulle gebruik het nie, maar anyways, hulle moes gedink het, verstaan, hierdie gaan nie werk nie. Dan kom ons kyk na hierdie mure, maar die Here het gesê, okay, vir 6 dae, I will meet you where you're at. En dis wat God vanaand vir jou kom sê, is hy sê, ek sien wat jy sien, maar ek sien anders as wat jy sien. Ek sien dit waarna jy kyk, maar ek wil jou nooi om deur dit te kyk. Nou die getal 6 is the number of humanity, dis die mensgetal, dis die my ability number. So vir 6 dae loop hulle om hierdie muur, en verstaan, hulle kyk na hierdie impenetrable mountain, wall. En die 7de dag, kry hulle die opdrag, en ons 'n paar goed moes doen, en dan is daar 'n moment, hulle moes met hulle trompette in daai tyd nou maar, moes hulle rondom dit loop. En dan moes hulle op daai goed blaas, en 'n victory shout gee. En jy ken nou die storie, so my punchline is nou gespoil, maar op die 7de dag, toe hulle om daai mure loop, and when they shouted for victory, when they declared their victory, toe hulle van geloof en excitement en freedom geburst het, the walls came down, and what was impossible to them lay in rubble before them. Hierdie mure is vermorsel, dis net stukke klip wat oral lê. Kan jy imagine, dink gou vir 'n oomblik, jy is een van die mense wat daar binne gebly het. Verstaan, jy dink, okay, ek is veilig hier binne, so niemand kan nie inkom nie, en die volgende oomblik is, dis soos, verbeel jy gou vir 'n oomblik, jy gaan wildtuin toe. Kom ons sê dieretuin, bietjie meer probable. Jy gaan dieretuin toe, en jy kom hier by die leeu's. En of jy al by die dieretuin was in Pretoria nie, daar is die leeu's, en hier loop hulle mos nou op en af, en jy staan en kyk nog so, vir hierdie leeu's, en jy steek vir 'n tong uit, en neem foto's met die leeu hier agter jou, en die volgende oomblik, verdwyn hierdie tralies, wat jou en die leeu geskei het, en hy kyk haar leeu so in die oë. Imagine gou jy se voel. Verstaan, dis soos, dis presies so hulle moes voel. Want ons misgis wat die vermoë is van dit wat God kan doen. Nou ek wil jou vra, to not be surprised. Okay, wel, jy kan maar surprised wees, oh my word, this really happened, but om nie surprised te wees soos, ek het nie gedink dit gaan gebeur nie. To expect God to let the walls come tumbling down that stands between you and the promise that God has given you, because that's going to happen tonight. Lig my gou so jou victory key card so op. I just want to have a look at them for a moment. Dit wat jy in jou hand hou, ja, dis 'n stukkie papier, but what it represents is your victory. It's the victory that God has promised you. Dis die deur daai mure. Dankie, jy kan hom weer op jou skoot vashou. Vrommel en vryf hom sommer so in jou hand. Die rede hoekom hierdie Israeliete om hierdie mure gestap het, en nie noodwendig so verbaas was, soos jy, as jy sou wees voor hierdie leeu's met die ding wat nou weg is nie, is because they did not believe in the promise
they believed in the one who gave the promise. Hulle het geglo in die God wat hulle uit slawerny uitgebring het en vir hulle belofte gegee het. That's who they believed in. So vanaand wanneer jy jou victory key card gaan activate, do not believe in the card. Want dis regtig net 'n stukkie papier. Hy gaan nie vir jou 'n fancy deur oopmaak nie, except in your heart and in your life. I believe that it carries power. But what it represents is the victory that you have over everything. It represents what you desire. It represents your freedom, your hope, the expectancy that you have, that God will come through for you. Jou vermoë kan net so ver gaan. Dit wat jy vanaand kan doen in terme van let go van waar jy is tot op hierdie punt toe, kan net soveel wees. Ek weet nie of jy al uit jouself het probeer om iemand te vergewe nie. Ek het al, didn't last very long. My woorde was nog nie eens behoorlik gesê en toe sê ek soos, nee, ek is nog nie gereed vir dit nie. Of stap net uit by die saal as jy uit jouself uit dit probeer doen en jy soos, Ronnie, moment is nou ouer, die musiek is af, die mense is weg. I'm not feeling it anymore. Because many times we try from our own ability to bring into existence what we want. Dit is soos wanneer ons om die mure loop en jy loop nou maar net and nothing is really happening. But when we trust in the ability and the power of God, so vandag, gee ek vir jou in jou hand, is daar 'n ekstra een? Jandre is awesome, dankie. Vandag gee ek vir jou in jou hand hierdie victory key card that is not your ability, but the ability that God gives you to let go of this. Die natuurlike response wat ons het teenoor goed wat in ons lewens gebeur, is you want to hold on to it. Kom ons kyk na die pandemie. Die bietjie geld wat jy het, wil jy hou. Verstaan, ek kan nie hierdie laat gaan nie, dis dan nou wat ek het. Die bietjie tyd wat jy het, wil jy self gebruik vir jou goeders. Because if I give that to you, I will not have enough. En al wat daai is 'n scarcity mindset. Met ander woorde, jy dink daar's nie genoeg nie. Jy weet nie dat daar's eintlik nog baie waar hierdie vandaan kom nie. Imagine hierdie voorbeeld. Jou hond is baie honger. En jy gaan vir hom pellets gee, maar jy gaan dit vir hom gee een vir een. Klink 'n bietjie evil, ek weet, moenie dit doen nie, maar vir die voorbeeld, humor me. So jy sit hierdie een pellet voor hom en hy spring op en hy vreet hom op en is net pelletstukke wat spat en hy eet daai een en daar sit hy weer very excited vir nog 'n happie. En dan gee jy vir hom nog een en die hele tyd dink ek, daai is die laaste en ek moet elke krummeltjie opeet want nou is daar nie nog nie. Maar jy weet, agter jou sit jy met die hele sak hondekos. So jy weet dat daar's meer as genoeg. Maar hy doen nie noodwendig nie. Nou dis hoe God kyk na die situasie. Is hy sê, moenie worry nie. I've got everything that you need. My ability is so much greater than your ability, than what you have. Nou, ons het nodig om te besef dat wanneer ons met dinge op God se manier begin sien, gaan dit nie vir ons noodwendig sin maak nie. Matthew 10 verse 39 says, "Those who cling to their lives will give up true life." Nou, as jy gaan vasklou aan die lewe wat jy op die oomblik het, die seer wat op die oomblik in jou lewe is, die deurmekaar, die chaos, die trauma, die hartseer wat jy vashou, die chaos wat op die oomblik in jou huis is, of in jou ouers se besigheid is, of in jou lewe is, of in jou verhouding is, of in jou liggaam is, daai, as jy vashou aan daai, because you want to protect it, you will lose it. But those who let go of their lives for my sake and surrender it to me will discover true life. Die oomblik wanneer jy krampagtig vashou aan die bietjie wat jy het, mis jy uit op dit wat God eintlik vir jou wil gee. You will only get to keep and live that what you are willing to surrender.
And if you are willing to surrender your life tonight, you will get true life. As jy bereid is om alles wat vir jou bekend is, agter te los, en te sê, vanaand wil ek deur hierdie deurstap, ek wil hierdie victory key card van my wil ek vat, en ek wil hom activate, en ek wil deur dit stap. Die enigste triek is, once you go through it, you can't go back. And that's good for you. Want die oomblik wanneer jy deur hierdie victory stap, you don't ever want to go back. Die ou jy is dood. Dood. So that's kind of the finalist final that you get. Verstaan, dit is so finaal, jy kan nie teruggaan na daai persoon nie. Dis hoekom ek sê, ek hoop jy het 'n lang harde kyk vir jouself gegee in die spieël, because you're never going to be that person anymore. You need to surrender your idea, your pain, your hurt, your circumstance. Jy weet wat dit is in jou lewe. You need to give that, because if you try to keep it, you will surely lose your life. So die beste strategie om jou lewe op te mors, kom ek deel hom sommer gou vir jou, is om aan te hou vashou aan dit waarin jy vashou. Okay, so as dit jou plan is, carry on. As dit die lewe is wat jy wil hê, by all means. But if you want something different, if you want peace, if you want to overcome what you are facing at the moment, you need to give it up. You need to surrender it. Het jy nodig om dit te laat gaan wat in jou hand is, sodat jy die vryheid kan kry en die ware idee van jy kan vat. Want hoe langer jy vashou aan dit wie jy dink jy is, hoe meer dele van die ware jy gaan jy op uitmis. Nou kom ek deel hierdie met jou. Op 'n stadium in my lewe, die konteks is dan nie noodwendig geweldig belangrik nie, maar deel julle hierdie ding met my, and it changed my perspective on what we're speaking about tonight forever. Die Here sê vir my dat die ding waardeur jy gaan will last as long as you allow it, and it will cut as deep as you allow it. Ek weet nie wat jou storie is nie. Dit is 10 teen 1, 1000 keer erger as wat ek op hierdie oomblik kan imagine. But the principle stays the same. Hoe langer jy vashou aan dit, hoe dieper gaan dit in jou menswees insny. En hoe meer gaan jy uitmis op dit wat aan die ander kant is. Dit wat vir jou beskikbaar is wanneer jy deur hierdie deurstap en jou victory key card gebruik om dit te activate. In oorlog, so as jy nou kyk soos general war, wanneer jy surrender, so dit gee vir my al twee jou hande so in die lug. Okay, so when you do that, soos wanneer jy sê, okay, ek surrender, ek sit my gewere neer, I surrender. When you do that, it's certain that you will die pretty soon. Okay, so hulle gaan jou ook nie op die spot doodskiet soos in die fight nie, but pretty soon you will be dead. Jy kan jou hande laat sak, dankie. Nou, in the kingdom of God, it's kind of the same, but way different. Die oomblik wat jy surrender, you do die, but you die to the mediocre level life that you have access to on your own. Jou ability, jou lewe in jou hande, kan net soveel goed doen. But if you are willing to surrender, as jy bereid is om jou hande op te lig en te sê, I give my life to you, you will surely gain true life. Jou lewetjie, die bietjie wat jy nou het, is not worth holding on to. Daar's soveel meer wat die Here met jou wil deel, but it takes a bold move. It takes a move like this to say, ek vat hierdie victory key card and I activate it. Ek sit hom binne in die slot and I walk through the door that it opens for me. En dis wat ek vanaand saam met jou wil doen, is ek wil saam met jou surrender for the little that you have. Van die klein stukkie lewe wat jy het,
it's really not worth living. Die klein stukkie vryheid wat jy dink jy op die oomblik beleef, it's not a match to the freedom and the peace and the direction and the clarity that you get when you surrender to God. Dit lyk eintlik cooler so. Wanneer jy bereid is om hierdie victory key card te gebruik, your life will forever be different. Jy gaan vir altyd access hê tot a higher way of living. Ek gaan dit weer sê, jou lewe in jou hande kan net soveel doen. Net soveel. Jou geld in jou hande kan net soveel doen. Jou verhouding in jou hande kan net soveel doen. Jou skool en jou goed wat jy moet leer en jou swattings en jou besigheid en jou familie in jou hande kan net soveel doen. But when you surrender it to God, what your life is capable of doing is unstoppable. And that's what I want to help you with today. Nou, ek wil jou help om van hierdie posisie af, nou wys gewees vir my raai surrender, om van hierdie posisie af van, ek gee oor, ek is nie meer bereid om hierdie mediocre lewe te leef nie, to a position of victory. I want to help you to move to that. So, let's move to that position. I want to help you move to that position. The position where you say, my life in the hands of God is limitless. Wat ek sien wanneer ek na jou kyk met jou hande so op, waar jy sê, this is the real life that I want. I see the true picture that God has over you. I see the destiny that He has planned for you. Because I choose to look at you the way that God looks at you. Dankie, ek kan jou hand laat sak. Romans 12 verse 1 says, stop imitating the ideals and opinions of the culture around you. Daar's 'n kultuur rondom jou, in life in general, wat jou wil stak hou in hierdie leuen van wie jy werklik is, in die leuen van die ability wat jy werklik het, in die leuen van die toegang wat jy werklik het in hierdie lewe. It wants to keep you there. Because as long as it keeps you there, it has power over you. So al wat eintlik gebeur, when you do not choose to surrender and step into this victory, is jy lewe 'n substandard level van wie jy kan wees. En dit klink pretty simple. Verstaan, soos as jy die vermoë het om, kom ons sê, daar's iemand het vir jou ouers 'n huis gekoop. Very fancy huis, verstaan? As jy sê morning Google, dan staan daar 'n koppie koffie langs jou. Anyways, fancy huis. But you still choose to live in the caravan down the street. But you've got access to that house. Dink jy dit sal pretty simple wees, verstaan? Daar het jy nie elektrisiteit nie, het nie behoorlike stort nie. Verstaan, almal is in almal se space, dit stink, dis warm, die ding wieg, verstaan? Dis nie lekker nie. Dit sal mos net totaal en al stupid wees om aan te hou in die substandard huis te bly, if something different is already bought for you, en jy kan net jou staf pak en gaan. And I want to challenge you, om jou staf te pak en gaan en te sê, wel as jy wil stak bly in hierdie culture that the world has created, be my guest, but I want more. If you want to stay stuck within the lies that the world is telling you who you are, be my guest, but I see something different. Ek pak my tasse, hello Google, koffie, 2 suiker en melk, hier kom ek. But be inwardly transformed by the Holy Spirit through the total reformation of how you think. Daar is 'n hele nuwe culture waarin jy kan instap when you choose to move from a position of I surrender my life to I am victorious in everything. Daar's 'n skuif wat in jou kop gebeur van wie jy werklik is.
En dis waarvoor ek vertrou vanaand vir jou, dat wanneer jy hierdie victory key card activate, you will see something different. You will see who you are the way God looks at you. Wanneer daar daai inward transformation kom, het jy nodig om jou thinking te relocate. Jy het nodig om jou tasse te pak uit die karavaan uit en te beweeg na die mansion wat reeds vir jou gegee is, verniet, vir jou om in te bly. As ek nou so silly voorbeeld kan gebruik. Nou baie keer het ons fisies nodig om onsself te relocate, want waar ons is op die oomblik is al wat ons sien, dit wat voor ons is. So 'n maand terug, dalk bietjie korter, deel die Here hierdie ding met my. Hy sê vir my, do not be intimidated when what you see and what you need is not yet the same. Nou daai is besig om my hele lewe te verander op hierdie spesifieke oomblik en ek glo dit kan vir jou ook. Want wat jy dalk voor jou sien op die oomblik, is die leuns wat vir jou gevoer is om te glo oor wie jy is. Die seer wat 'n effek gehad het op jou lewe en nou is dit nou maar wie jy is. That is what you see. Maar wat die Here met my deel is, do not be intimidated when that is the only thing that you can see. Wanneer jy vertrou vir genesing vir iemand en al wat jy kan sien is hoe hulle sieker word. Wanneer jy vertrou vir finansiële deurbraak vir jou ouers en al wat jy kan sien is hoe die geld minder raak en die fights meer raak. Do not be intimidated when what you see and what you need is not yet the same. Van die oomblik wanneer ons hierdie victory key card activate, something is released in your life and it will not stop before the destiny of that is fulfilled. Before the promise that God has given you comes into fulfillment in your life. And it all starts with one simple move of I surrender my life to you. Jy kan kies om stak te bly waar jy is. Maar vanaand gee ek 'n beter opsie vir jou. Vanaand gee ek 'n opsie vir jou om te skuif van die mediocre lie-filled life that you're living at the moment in certain areas in your life. Mag dit nie noodwendig in alles wees nie. Maar kom ons sê jy's dalk sukkel met 'n siekte in jou lyf of 'n besering in jou lyf of whatever. Iets is in jou liggaam nie lekker nie. And it's been there for so many years dat jy nou maar nader aan dink, verstaan, you're believing the lie of healing exists, I guess, but it's maybe not for me. You can stay stuck there, or you can say, I surrender, because clearly nothing that I'm doing is working. I surrender to God so that I can be victorious in that situation. Dalk het jy regtig geglo dat die Here en jou ouers se huwelik iets kan doen en hulle kan keer om te skei en jy was soos, yes, ons gaan vir hulle bid en ons gaan sien wat die Here doen and then you didn't see it. Hulle het nog steeds geskei en die break-up was nog steeds so real en so devastating op jou lewe, dat jy naderhand gesê het, maybe this is who I should be. Maybe his ability is not as great as I thought, or what people said it was. Die enigste manier hoe jy uit daai gaan uitkom, is if you say, I surrender, and I choose to make room for God in who I am, so that He can have this victory life through me. Ek wil jou 'n geleentheid gee om hierdie ding prakties te doen. Nou, dit is net 'n stukkie papier en dit is nie 'n regte slot nie. So ek gaan jou nie probeer, wat s'ie mooi woord, om die boslui nie. Met ander woorde kan ek nou live sê nie, maar julle weet waarvan ek praat. Ek gaan nie probeer om jou om vir jou te sê verstaan hierdie ding gaan nou hierdie magic moment wees nie. But I do believe in a prophetic action. I do believe that there is something that we can do in the physical that releases something in the spiritual, that releases something in the physical, that releases something in the spiritual. I do believe that there's a cycle like that. And I want to help you through one of them. So, ek het vir jou 'n victory key card in jou hand gegee. Ag, kan ek hom net gewees sien? Dit is my so lekker om hulle te sien. Yeah. Ek het vir jou 'n victory key card in jou hand gegee.
En ek wil jou uitnooi om saam met my te relocate for what is going to happen next in your life. I want to invite you to surrender your idea of your life and to step into the fullness that God has for you. Because what He has for you is way bigger than you can imagine. Ek wil saam met jou relocate na die amfitheater toe. Maar terreinleiers gaan dit vir my fasiliteer. Maar ek wil hê dat die proses van daar uitkom is vir my significant vir jou. Die proses van daar uitkom is jy gaan hierdie victory key card van jou vat en jy gaan hom activate. Hier's 'n slot. Humor me. Hier's 'n slot waarby jy hom gaan activate. Anyways, imagine die skool het nou gebeur. Waarby jy hom gaan activate en dan gaan jy deurloop. En die leiers gaan jou guide tot by die amfi, where magic is going to happen in your life. Because that action that you take is you saying, I surrender my life and I make room for the idea that God has for me. So ons gaan jou ry vir ry vat, hulle gaan jou kom kry. This is not just moving. This is relocating your way of thinking so that you will not be subject to the culture around you anymore. Okay. Sorry. Okay, julle kan saam met hulle